Ek is Albert van Wyk, ek is 'n entrepreneur, ek is 'n eiendomsbelegger en ek is 'n skrywer van my topverkoper How to become a millionaire at 22. En ja, op die ouderdom van 22 het ek my eerste miljoen gemaak. En ek het dit gedoen deur entrepreneurskap. Toe ek in laerskool was, het ek begin deur karre te was, kamers skoon te maak, grasperke te sny. Hoërskool het ek alles verkoop waarop ek my hande kon kry. Ek het fone verkoop en laptops verkoop en rekenaars verkoop en wasmasjiene verkoop en fietse verkoop en printers verkoop. Right? Ek het konstruksiebesigheid begin waarmee ek genoeg geld gemaak het deur afdakke te verf en konkreet slabs te gooi en paving te gooi en mure te verf. En dit het vir my genoeg geld gemaak om op die ouderdom van 19 my eie huis te koop. En toe ek daardie property bedryf as 'n besigheid vir 4 jaar en op 22 kon ek myself 'n miljonair noem. Want mure verf het verander in mure bou en mure bou het verander in huise renovate. En huise renovate het vir my genoeg inkomste gebring om my eie huis te koop toe ek 19 jaar oud was en my op 22 'n miljonair gemaak. Maar ek vertel nie dit vanoggend vir jou om nou hier voor te staan en te brag nie. Ok, dit is nie my doel nie. My doel is om vir jou vanoggend te inspireer en te sê, as ek dit kan doen, kan jy dit ook doen.